Jo, ek dink daar is soveel healing wat nodig is, hy, voor die kinders uitgestuur kan word skole toe. Daar's so baie social issues waarmee die onderwysers moet deal. Imagine jy's in 'n skool en die gangsters loop in 'n skool asof dit niks is nie, of die kinders op die ouderdom van 14, 15 word al pregnant, of die dissipline. Ek sal sê as ek kyk na dit, die kinders is gevra om van so oud, jong ouderdom af volwasse te wees. En dan gaan hulle dan in die skole in. Yes, hulle is 14 in ouderdom, maar hoe lank hulle geleef het, wat hulle moes oorkom, wat die struggle, poverty, wat se issues ook al hulle by die huis. Dit maak jou ouer as vinnig, like fisies, emotionally, op 'n ander vlak wat mense nie kan sien nie. En dan gaan jy nou in en die onderwysers moet nou met dit gaan deel. So ek voel, en dan is dit soos 40 kinders in 'n klas, of ek weet nie hoeveel kinders nou in 'n klas is, die 50 kinders, I don't know. En dan moet die onderwysers beklei om die kinders te educate wat educate wil word. En dis hoekom die slaagsyfer ook een van die redes natuurlik hoekom die slaagsyfer so laag is, want vir my is dit, hoe kan die slaagsyfer nie 100% wees nie? En dan gaan ek nou na byvoorbeeld soos Hoërskool DF Malherbe toe, dissipline throughout, dis letterlik. Dis ook ek kon sien nadat ek geleer, nee brother, dit is harde werk.